In die Nuwe Testament staan ons nie onder 'n verbond nie, ons staan onder 'n testament. En baie van julle weet waaroor 'n testament gaan. 'n Testament beteken dat ek het geërf nadat my ouers, my oupa of wie ook al vir my 'n nalatenskap gelaat het. Ek het nie gewerk vir daai testament nie. Ek is benoem in die testament. Die prokureur of die bank of wie ook al het my gekontak en gesê ek het geërf dit en dit en dit en dit. Jy sien, en dit is wat Christus kom doen het. Ek en jy het nie gewerk vir redding nie. En dit is wat Efesiërs 2 vir ons sê. Ons kan nie werk vir dit wat ons het nie. Die verbond bring nie vir my die redding nie. Die verbond bring nie vir my my erfdeel nie. Maar die testament wat Jesus Christus op Golgotha vir jou en vir my bewerkstel het, bring vir my daai as ek hom nou aanneem en verklaar dat hy my Heer en my Meester is.